wat wacht op die reden van die Here. Vind toe rust in die skadu van die Heilige God, die Almachtige. Ek sal sê, die Here is my vesting. Ek sal sê, die Here is my toevlug. Goeiemôre gemeente. Goeiemôre. Môre almal, is julle hier? Goeiemôre. Môre. Hallo, hallo. Is goed. Ag, is lekker net om almal weer te sien en ook regtig so die gemeenskap van gelowiges te beoefen, hè. Dat ons en ons gebed is ook dat werklik ons sal ervaar, maar ons is broers en susters in Christus. En ek kan ook sien daarom waar so lekker gekuier word, want ons het mekaar gemis ook. En mag ook, ek is 'n paar besoekers ook, wat ek het sê, baie welkom ook hier, en mag julle saam met ons die teenwoordigheid van die Heilige Gees ervaar, en dat ons die Here ontmoet ook, in hierdie erediens. Ek kan ook maar net noem, ons het hierdie naweek een kultuur van seëning naweek gehad, excuse, en like my het te veel gepraat hierdie naweek, maar hier is 'n paar mense wat het ook bygewoon het, en is lekker om julle weer te sien. Dit was baie geseend en die terugvoer wat ons gekry het is dat dit 'n wonderlike opvolg op die oorwinnaars is. En ek wil eintlik vir die sê wat al die oorwinnaars gedoen het, die nog die kultuur van seëning gedoen het, hier kom doen dit. Dit is absoluut die moeite werd. Mense klomp van Pretoria was hier, uit die Oosrand was hier so mense gewees van oral. Dit was baie lekker gewees. Ek wil ook net baie dankie sê vir span en Arnold dat jy ook Vrydag kom help het, hoor. Baie dankie vir die klank. Ek het, toe jy uit is, toe ek vir jou dankie gesê, so ek kon nou, jy het nou nie gehoor nie. Ok, dan is dit goed. Dit is baie gaaf. Ja, en ook die koorspanne, nie, wat reg gestaan het, baie dankie daarvoor. En die Here groet jou ook vanoggend met sy seën. Genade, barmhartigheid en vrede word ryklik geskenk van God ons Vader en ons Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons Vader wat in die hemel is, dit is vandag weer 'n groot voorreg om aan sy geloofsfamilie hier by mekaar te kan kom. Here, dankie vir die geleentheid wat ons het om saam U te kan loof en prys en ook nou om in aanbidding vir U te kom stil word. Heilige Gees, kom maak dit stil in ons harte en ons gedagtes, sodat ons op U kan fokus. Stuur U lig en U waarheid om ons elkeen te lei in U teenwoordigheid in. Here, dankie dat ons hierdie naweek weer die kultuur van seëning seminar kon aanbied hier by Bergvroon. Baie dankie vir hierdie toerusting waar ons ook meer kan leer van wat dit beteken om 'n aangename en vervulde lewe te lei in Jesus se naam. Dankie dat U ons wil seën. En ons ontvang graag die seëninge in ons lewens. Here, gee ons ook die leiding en die toerusting om in hierdie proses ook 'n seën vir ander te wees waar ons ook al mag gaan. Here, ons kom vandag na U toe met dankbare harte. Ons kom sê dankie vir Ankie se broer Nico wat op die herstelpad is. Ons is dankbaar vir die nuus dat hy self kan asemhaal sonder die ventilator en dat die veloorplanting ook goed verloop het. Dankie vir die pad wat U met hom en sy gesin en sy familie stap en Here, ons vertrou U vir nog meer, want U is ons groot geneesheer. Here, dankie ook vir die wat op die herstelpad is na COVID. Dit is nie 'n maklike pad nie en ons weet ook daar's mense wat sukkel met komplikasies weens die virus. Wees ook asseblief met die wat onlangs gediagnoseer is en wat moet isoleer en wat nou nog deur die proses moet gaan. Here, dra hulle elkeen asseblief veilig hierdeur. Ons bid ook vir ons land se mediese personeel wat daagliks met uitdagings gekonfronteer word. Bemoedig hulle en vul elkeen met nuwe lewenskrag sodat hulle kan volhard in die taak wat U vir die taak en vir dit waarvoor U hulle geroep het. Here, ons dink ook vandag aan Susan Botha en Jafran Valks en ook hulle familie waar hulle geliefde aan die dood afgestaan het. Ons bid, Here, dat U elkeen styf sal vashou, vertroos en dat U hulle sal omvou met U liefde. Here, ons bid ook vir John se pa in Zimbabwe wat siek is en daar's baie uitdagings rondom sy gesondheid, Here.
Ons bid ook dat u die genesende hand oor hom sal hou en bonatuurlik sal ingryp in sy situasie. Here, dit is moeilik om mediese versorging te kry en ons bid, Here, dat u sal voorsien op welke manier en ingryp en dat hy ook regtig die bewustheid sal hê van u en ook die guns oor hom. Ons draak vir Hannie Rogers aan u op en ons is dankbaar, Here, vir, vir die behandelingsproses wat voltooi is. Ons weet, Here, daar moet nog toetse gedoen word, daar lê nog 'n scan voor om te bepaal of die behandeling geslaagd was. Maar Here, as 'n gemeente staan ons saam en spreek ons lewe oor sy liggaam in Jesus se naam. En ons vertrou, Here, dat u hierdie behandeling ook sal gebruik tot voordeel vir hom. Ons dra ook vir Martin en Annemie en MC aan die op en vra Here dat u hulle sal bemoedig en versterk in hierdie moeilike tye. Ons dink ook aan wat in Afghanistan aangaan en almal wat daardeur geraak is. Dis baie moeilike tye en gevaarlike omstandighede en ons vra ook Here dat u sal ingryp en dat u vrede daar sal heers. Ons bid ook Here vir ons matrieks in ons gemeente, ook in ons gemeenskap wat besig is met hulle laaste voorbereidings vir die rekordeksamen wat sommer om die draai is. En Here, mag hulle weet u is met hulle. U is hulle bron van krag en vrede en rus. En Here, ek sien die beeld van waar u elkeen aanmoedig, soos 'n pappa langs die sportveld sy kinders aanmoedig wat in die pylvak af hardloop kom. Dankie Here vir die vermoë wat u vir elkeen gegee het. En Here, mag u ook u doel met elkeen bereik. En Here, ek wil ook elkeen wat hier sit aan u opdra. U ken ons gedagtes, u ken ons bekommernisse, u ken ons seer. U kan diep in elkeen van ons harte inkyk en ek vra dat u elkeen sal bemoedig en vertroos en ook toerus met u woord vandag. Seën en bemagtig ook asseblief vir Christian om die boodskap aan ons oor te dra. Maak ons harte en gedagtes oop en ontvanklik daarvoor. Here, dankie dat ons al hierdie dinge van u kan vra en ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Goeiemôre geloofsfamilie. Dit is wonderlik om 'n bietjie saam hier te kan wees en gemeenskap van gelowiges soos die Engels sê Saints Communion te hê. Veral in hierdie tye waar dit so 'n bietjie moeiliker is. En wat 'n week daarvoor, né? Ons het gehoor van die Taliban. Dis nogal slegte nuus. Wat ons nie so hard van gehoor het nie, Zambië het 'n regeringsoorgang gehad sonder enige bloedvergieting en dit was wonderlik. Baie mense het daarvoor gebid en ons prys die Here daarvoor. Hier by ons is dit nog so 'n bietjie moeiliker. As mens 'n bietjie nuus kyk, is dit nogal steurend. Ons hoor die regering weer besig met goeders. Dit is maar moeilik om te verstaan hoe dinge gebeur soms. En dit maak mens nogal voel dat daar nie altyd geregtigheid is nie, né? Voel asof kriminele wegkom met goeders en ek moet sê, as ek nog iemand een keer hoor COVID sê, dan ek weet nie wat ek gaan doen nie. So, wat ons vandag gaan doen, is ons gaan nie praat oor die olifant in die kamer, of die elephant in the room, soos hulle sê nie. So, ek wil praat oor wat vir my regtig belangrik is, en ek gebid vir 'n boodskap, en ek hoop hierdie boodskap resoneer regtig met julle, dat dit vrugbare grond by julle vind, en dat dit kan wortel skiet en groei. Ek wil graag met julle praat oor 1 Korintiërs 1, vanaf vers 26. So hierdie is Paulus' brief van die Korintiërs en gaan saam met julle hierdie lees. Dink maar net, broers, aan wat julle was toe julle geroep is. Volgens die opvatting van mense was daar nie baie geleerdes of baie invloedrykes of baie mense van aansien onder julle nie. En tog, wat vir die wêreld onsin is, het God uitgekies om die geleerdes te beskaam. En wat vir die wêreld swak is, het God uitgekies om die sterkes te beskaam. En wat vir die wêreld sonder aansien of betekenis is, ja, wat niks is nie, het God uitgekies om wat iets is tot niet te maak. Voor God het geen mens dus iets om op te roem nie. Aan God is dit te danke dat julle met Christus Jesus verenig is. Hy het vir ons geword soos die wysheid wat van God kom, die vryspraak, die heiliging en die verlossing. Daarom, soos daar geskrywe staan, die wat wil roem, moet in die Here roem. Wat my betref, broers, toe ek na julle toe gekom het om die geheimenisvolle waarheid van God aan julle te verkondig, het ek nie met hoë woorde of groot geleerdheid gekom nie.
Ek het my voorgeneem om julle oor niks anders te praat as oor Jesus Christus en waaroor hom as die gekruisigde. Bewus van my swakheid en met groot angst en huivering het ek na julle toe gekom. Die boodskap wat ek verkondig het, julle nie oortuig nie, nie die geleerdheid of welsprekendheid nie, maar deur die kragtige werking van die Gees. Dus is julle geloof nie op wysheid van mense gegrond nie, maar op die krag van God. So, hierdie brief is aan die Korintiërs geskryf, en dis waar Korinthe is, vir die van julle wat nog nie onlangs op 'n kaart gekyk het, nie nog nie ver geskuif nie, dis al vir 'n paar duisend jaar daar. Dit is 'n baie ryk stad, dit is baie welvarend gewees vir 'n baie lang tyd al. Natuurlik toe die Romeine oorgeneem het, en dit is die tyd wat hier ook was, het hulle dit 'n kolonie gemaak, en dit was die hoofstad, die administratiewe hoofstad van die Griekse provinsie gewees. Wat interessant was daar het ook is dit natuurlijk baie handel gebring en baie leraars en skole en tempels van verskeie geloof het natuurlijk ook daar opgeëindig, want hier is 'n smeltkroes van kulture gewees. Hier die Italianers, die Grieke, die Jode, as ook van Noord-Afrika verskeie volke daar gehad en hulle het allemaal hulle gode saamgebring. Daar was slavernij was nogal baie daar, en die mens wat daar was, het nogal redelike ding van hulle self gehad, hulle het gesien, hulle was verskrikkelijk geleerd, en hulle het beter geweet as die rural mense daar buiten, so 'n bietjie van 'n chip op die skouer gehad. As gevolg van natuurlijk die slavernij en al die geld ook, was dit maar ook 'n redelike onsedelike stad. Inteendeel, hulle sê, is dit die stad, sit nie in vir Sodom en Gomorra goeie gou kon gee, wat natuurlijk een baie slechte ding is. Die gemeente in Korinthe het dieselfde probleem gehad ook, hulle het van dieselfde eigenskappe maar ingedra, en dit het nie helemaal weggegaan nie. So, julle hoor ook, as jy Paulus' brief van die begin lees, Paulus probeer verduidelik wie hy gedoop en wie hy nie gedoop het nie, net om allemaal te kry om te kalmeer. Dis hier dieselfde stikkie waar hulle ook praat oor wie is vir Paulus en wie is vir Apollos. So, Paulus' brief het ook een sterke aanmaning vir hulle om mooi te kyk na wat hulle doen. Geld natuurlijk is maar groot drijver, of mammon, is maar eintlik een groot drijver van hierdie gedrag. Miskien is het, soos die rapper Notorious B.I.G. sê, more money, more problems. Ne? So die boodskap wat Paulus hier gee is duidelik. Ne? En dit wat vir mense belangrik is, is nie noodwendig vir God belangrik nie. Ne? Ons weet wat van Paulus praat, geld, besittings, mag. Ne? Hy sê hier so, dis onsin. Nou, hy sê dit het nie waarde nie. Hoekom sê hy dit? Want hierdie goeders is een krik, het leid tot hoogmoed, het laat jou denk dat jy in beheer is van jou eie destiny. So, ek het een mooi stukkie hier so in Jakobus 4 vers 6, waar die Here sê, maar hy gee groter genade. Daarom sê hy, God weerstaan die hoogmoedig is, maar aan die nederig is, gee hy genade. So al hierdie goeders leid tot hoogmoed, want nou kan jy moes vir jouself sorg. Jy het nie die Here nodig nie. So, wat hy ook sê, die skrywer hierna is, as jy wil roem op die Here, soos jy wil kraai en jy wil graag groot praat oor iets, praat groot oor die Here, dit het waarde. Hy gaan ook verder voort met sê, dat hy nie die gemeente oortuig het nie, maar dat die kragtige werking van die Gees hulle oortuig het. En dit is interessant vir my, en dit is nogal een stikkie waarna ek wil kyk, want dit is ook 'n aanmaning, as mens mooi daarna luister. Paulus skryf niks sonder baie betekenis nie. So hy sê ook, dat sy groot woorde het nie regtige impak hier gehad nie. Nou, kom ons kyk bietjie meer daarna. So Paulus sê ook in hy stukkie, bewus van my swakheid met groot angst en huivering. So hy moet nou sy werk gaan doen in hierdie land, hy is 'n Jood, en hierdie is natuurlijk een stad van die Gentiles, of die onbesnedede, so die Jode en alles sou verwys, en dit is 'n wille plek, ne? Soos ons nou al reeds gepraat het ook daarover. So dit klink vir my asof hy twyfel, ne? Met groot angst en huivering moet ek hierdie boodskap vir julle bring. En Paulus is 'n geleerde man, ne? Ons weet daarvan, hy het een paar run-ins gehad met die Romeinse owerhede, en hy het eintlik oor die algemeen goed daarvan afgekom, want hy was geleerd. Ons het ook, weet ook van sy geskiedenis dat hy fariseer was, en dat hy hoogs geleerd was in die Joodse reg ook. So, hy is 'n man wat wel te tale is. So, hoekom sal hy dan nou bang wees om met die mense te praat? Mense nogal dink in 'n stad wat vol is van mense wat gedink hulle is geleerd, is dat hulle iets in gemeen sal hê. So, hoekom twyfel hy?
Ek dink, het is heel moeilijk omdat hy onder aanval was. Ne? Die vijand gebruik moest maar twijfel as een van sy instrumenten, ons weet, het kom uit woede, haat en angst uit. Ne? En twijfel is maar een kind van angst. En hierdie goeders kan by jou in kraakies inkom en dan kan jy begin wonder, oef, het ek die rechte woorde hierso, gaan ek die mense kan oortuig? Angst is nie noodwendig een slechte ding, nie, net om dit te sê, as jy moet nie oor een hoofpad gaan hardloop nie, dit is een slechte idee, en die rede dat jy angst het is, oor dat dit een slechte idee is, dat is gesonde angst ook, maar hierdie angst steel jou vrede, hierdie beskerm jou nie, dit keer dat jy iets doen, dit keer dat jy die stap in geloof neem en iets gaan doen, uitreik. Onszelfde Paulus skryf in sy brief aan Timotheus, tweede brief, 1 vers 7, want God het nie vir ons een geest van vreesachtigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. So, vrees en angst is nie van die Here af nie. Dit is die vijandse manier om jou lam te laat. Ek moet sê, ek kan eindelijk nogal met Paulus bietjie vereenselwig in hierdie situasie. In my werksomstandighede doen ek gereeld aanbiedings en ek praat gereeld voor mense. En dan is mens met jou kennis en alles wat jy by mekaar gemaakt het, nou reg om hierdie aanbieding te doen, so dit is nie eindelijk een probleem nie, dit is makkelijk. En toe ek die eerste keer in kerk moes kom voortbring, toe was dit nou nie so makkelijk vir my gewees, nie, met eweskielik kom myselfde twyfel, en oeh, nou moet ek praat vir mense, wat gaan hulle dink, gaan my boodskap vervelig wees, gaan hulle sit en dink, oeh, gaan hulle net klaarmaak. gaan my gedagtes dwaal, en dan kom maar twyfel en gaan sê, oe, maar hy is ook nie perfect nie, kyk hoe sê hy nou, ons moet nie hierdie doen nie, en daar so staan hy, nou, wie is ek om my boodskap te bring, en dan het ook nie so weelderige baard, soos doen met die Stefan nie. So, ek wil graag vir dat ons elkeen na onself hier so kyk, dat twyfel en vrees ons somtijd stop om hierdie goed te doen, dat twyfel en vrees ons keer om dit wat ons vooruitgeroep is, te gaan uitleef. Lukas 11 vers 33 sê, en niemand steek een lamp op en sit dit in een verborgen plek of onder die maat emmer nie, maar sit dit op een staander sodat die wat binnen kan kom die licht kan sien. So spring nou terug na Paulus die wat vrees. So Paulus is onder aanval van die twyfel, maar ten spyte daarvan draai God sy boodskap uit en dit is 'n krachtige uitwerking, want hierdie gemeente word geplant en het groei. Hier is discipelskap, nee? Dit is een van die goeders wat ons allemaal eindelijk kan doen, want dit is amper meer regime, actie wat mens kan gaan uitvoer. En dat is wonderlijke toerusting hiervoor. Die Heer het vir ons een strategie gegeen, in Lukas 10, ne, die L10T strategie. Dit is net so uit die Bijbel uit, en ek weet, ons praat een paar keer daarvan, en ek wil net die vier groot pilare net weer uitlig daarop. Die acties is makkelijk, as jy in die plek in stap, dan vraag jy die Here se seën oor die plek. Dan maak jy connectie met die mense waar daar is, jy vraag naam, vrou, gaan het vandag, verstaan hulle behoeftes, miskien is daar iets wat vir hulle belangrijk is, en dat sal vir jy sê, en dan kan mys daar bid, dan kan mys daar connectie maak. En as hulle nie jy moet bid nie, dan kan jy by jouself bid, en hopelijk is daar een spaak wat begin. En dan, hopelijk, is daar kans om vrou te vraag, sal jou vrou oor die Here, en dan sal die Gees ons lei, om vir hulle nader te bring, of my connectie te maak. So, terug na Paulus. Hoe het hy dit dan reg gekry, om hy boodskap oor te dra, ten spyte van sy vrees en onzekerheid? In Korintiërs 2 vers 4 sê hy, die krachtige werking van die Gees, dieselfde Gees wat oor ons ook uitgestort is, wat aan my en jou is, daardie Gees het mense oortuig. Nie sy woorde, nie die slim gedagtes en kennis wat hy het nie. Die boodskap het by hulle saad geskiet en pos gevat, sonder dat hy eindelijk baie hoefde gedoen het. Hy was nie die instrument. So, wat sê Jesus hieroor? Johannes 16 het 'n baie mooi stukkie, en hier is Jesus se eie woorde. Nou, ons is allemaal wonderlik geseend om dit te kan kry, direk. Toch sê ek vir julle die waarheid. Dit is tot julle voordeel dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die Heilige Gees, nie na julle toe kom nie. Maar as ek gaan, sal ek hom na julle toe stuur. Dan gaan ons na vers 13 toe. Wanneer hy kom, die Gees van waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Wat hy sê, sal nie van homself afkom nie.
Hy sal net sê wat hy hoor, en hy sal die dinge wat gaan kom aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, want wat hy van my ontvang, sal hy aan julle verkondig. So natuurlijk het Jesus precies geweet wat hy vir ons stuur, want hy het natuurlijk die krachtige werking van die Gees ervaar, terwyl hy sy bediening hier gedoen het. En aan die werking van die Gees in homself ervaar. So, net om seker te maak, dat hier een goeie dopperpreek is, want een van die belangrike goeders van die dopperpreek is dat daar een onvertaalde woord is, en ek het hier een Griekse en een Hebreeuwse invede. Reg? So die Hebreeuwse woord vir die Heilige Gees is Ruach, en die Griekse een is Pneuma. So, die eigenskappe van die Heilige Gees. Jesus het in die boek Johannes die Heilige Gees persoonlik as die helper, nee, parakleet, ons het dit al een paar keer ook gehoor. Die Heilige Gees functioneer in twee maniere dan, deur sy kragwerking en sy inwonende werking. En julle sal hoor, die inwonende werking het ons al een paar keer opgebring, dit word gekenmerk aan die vrugte van die Gees. Nee? Dis liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Galasiërs 5 het een baie mooi uiteensetting hiervan, as julle die tyd wil maak om bykie daarna te kyk. So, die wonderlijke ding hier is, Jesus stuur vir ons die waarheid, die Heilige Gees, en dit gaan in ons woon, en dit is nou belangrijk om hierdie te onthou, want, vandag meer as ooit tevore, is die waarheid maar baie, baie moeilike ding om vast aan te kry, dit is amper soos een eel, soos een paling. Ons het baie goeie en slechte inligting wat deur mense gemanipuleer word en oorals uitgestuur word, die internet is vol daarvan. Wat is die waarheid? Waarna moet ons kyk? Nee? Ons het theorieë oor klompgoeders, ons het een Large Hadron Collider wat antimatter doen in Switserland, ons het die Big Bang theorie, ons het theorie van evolutie, ons het nou theorieë wat die ons praat van wat voor die Big Bang gebeur het. En die hoogsgeleerde mense wat al staan op die podium en sê, dis wat gebeur het en dis nou wat aangaan en dan is die media mal daaroor om hulle te vra oor geloof en dan wil die mense nou hulle opinies daaroor gee asof weer eens kennis en in die vleeslewe jou kennis gaan gee van Jesus. Ons weet dis nie waar het vandaan kom nie. So ek moet sê, ek het self ook gesukkel met hierdie aan die begin, want as mens nie met die Here se oë en hart kyk na hierdie goeders nie, is dit moeilik. Ek het my kennis opgebruik toe ek jonger was om soort van die Bybel te probeer verstaan en te cross-reference na ander werke toe. En dan probeer jy daaruit vir jou iets saamstel wat jy in jou kop plek van in jou hart voel, in jou gees voel. En die goeders drijf angst en vrees, van nou is jy bezig om jou aan te werk, en jy krijg het nie recht nie, en as jy iets hier recht krijg, dan is jy nou hoogmoedig, want nou denk jy, oe, jy het nou uitgefigured. Ne? Toch in ons hart van harte weet ons, ne, dat die Here vir ons sondes gesterf het. Ne? Ten spuite van al die gejaag, en op die punt toe ek besef, dat al wat ek moet doen, is eindelijk net Jesus aanvaar, ne, as my verlosser en saligmaker. Dan ewe skielik kom hy vrede oor jou. Ne? Jy voel as jy by die huis aangekom, maar hy vruchte van die inwonende Gees, spring dadelijk weer wakker. Jy hoef nie te gaan oplees nie, jy weet is waar. Jy hoef nie te worry daaroor nie, dit voel net reg. Daai bonatuurlike vrede. In die 1990s het ek 'n seminar bygewoon. Spring nou weer terug na inligting toe, by Deloitte, waar hulle gepraat het oor die belangrikheid van inligting en hoe baie inligting daar nou is en hoe maklik het is om dit by mekaar te kry. En die persoon, hierdie slim Jan, wat nou hierdie inligting by mekaar gaan trek, gaan alles kan beheer en baie geld maak, want jy gaan dan ook een mooi bestuur hoe dinge gebeur. Maar as gevolg van die maklike toegang tot die internet, kan enigiemand nou enig iets skryf. En dit maak het so 'n bietjie moeiliker. Ek dink, ek gaan vir julle voorbeeld opsit en dit ook nou lees, maar blatante leens word as waarheid verkoop. Nee? So, ons het situasies waar ons nou sê, maar is die maanlanding nou waar of nie, het ons nou global warming, gaan ons oor die olifant praat. En ek het een voorbeeld hier vir julle, wat ek julle net vinnig sal lees, die wat nie kan sien nie. Hierdie is op Wikipedia gewees. Nee? Sê, a lunar eclipse is when the moon turns black and explodes, releasing poisonous gas, killing all of humanity. Nee? Nou, dit is nou tong in die kies voorbeeld, ne? Maar dit is hoe erg dit kan wees. En dit is op Wikipedia wat een self-regulating site is. So mens moet versigtig wees met die inligting. En natuurlijk,
Die waarheid is dan een baie duidelijk, en dit is nou eindelijk wat ik my hiermee wil sê, een moeilijke ding om vast te vat. So, gelukkig het ons kerkvaders hierdie ook geweet, want hier is nie een nieuwe probleem nie. Misinformatie en leens wat gespreid word, is nie nou een ding wat nie nog voorheen gebeur het nie, was nog altijd daar. En ons kerkvaders het vir ons een wonderlijke tool gegee, wat amper net sê wat die waarheid is, wat die werklike waarheid is, wat vir ons belangrijk is, en wat ons saligheid sal bevat. En hier is die geloofsbelijdenis, ne? Dis is het hopelijk nie een ruimpie wat ons opsê en nie aan dink nie, want dit is nogal iets wat een gewoonte kan raak. En ek wil het graag lees saam met julle, en julle kan het saam lees, as julle wil. En ek dink is belangrijk, want om hierdie te hoor en net weer te sien, ne, het waarde. So, ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, sterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo aan die Heilige Gees, ek glo aan die heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam, en die ewige lewe. Dit is waarin ons moet glo. As ons al die ander goeders hoor, en ons is nie seker nie, dan hier is waarin ons moet vasthou, hier moet ons anker wees. This must be our one true thing, die vlam wat in ons vast posvat. Ons weet die waarheid, ons weet dat hierdie die waarheid is, en dat natuurlijk, die rede hoekom ons het weet, is die krachtige werking van die Gees. As ek hierdie lees, dan kan ek voel, met dit is die waarheid, dit is wat by my resoneer. En ek hoop, dit is diezelfde by julle. Dit is diezelfde Gees wat in Jesus was, ne? Wat in sy disciples was, in ons. Diezelfde Gees, diezelfde kracht is in ons ook. Ne? En hierdie Gees dat ons vruchte dra. So die vraag wat ek vir ons wil stel is, dra ons dit uit in die wereld, dra ons sy vruchte. Kan ons een verskil maak. Weet, ons is allemaal bezig, dat is baie goeders om te doen, die lewe vereis baie dinge van ons, ons moet eet, dit is maar moeilik in die wereld somtijds, ne, om al die verantwoordelikhede te balanceer. En as ons die belijdenis opsê, kan ons het glo en dan net daar los, ons is ons nou gered, ons het die Here sê, ons moet glo en dan is dit. Moet ons iets daarmee doen, kan ons meer doen, kan ons hier die vrugte dra. Jesus geef ons ook een baie mooi voorbeeld in Matteus 6 vers 20, ne? Waar hy sê, ons moet skatte in die hemel by mekaar maak, nie op aarde nie. So is wat ons moet doen met hierdie wonderlijke geskenk wat hy vir ons gegeet, hierdie vryheid wat ons het. Ne? Ons het gister die kultuur van sening weer gedoen, en daar is een stikkie waar ons aanbied en uitkom by jou doel, ne? Jou levensdoel wat in die Here. En dit wat jy moet gaan doen, wat jou gaan gelukkig maak, ne, wat die Here se seën gaan dra. En dit is een wonderlijke oefening om te doen, want selfs vir my, wat het al paar keer gedoen het, dit bring jy weer terug na wat die Here eindelijk vir jou wil hê. Want ons raak so bezig met die wereldse goeders, dat jy so nou dan net so bietjie focus verloor op wat regtig belangrijk is. En dit was my wonderlijke ding om te sien, dit was ook baie lekker om die mense se reacties op hulle doelwitte te sien. Want dit het ook vrug. Ek dink dit is wonderlik om te sien dat mense dit kan uitdra. So, om saam te vat, die Heilige Gees is vir ons gestuur, sodat ons die waarheid sal ken, en natuurlijk dat ons dit ook kan spreek, en dat dit sal resoneer in ander, want hier die kragwerking van die Gees. Want hier is die waarheid wat God wil hê ons moet weet, dis wat belangrijk is in die wereld vandag. Nie of die springbokke die naweek gaan wen nie, nie of die waarheid te sien, maar om die waarheid te sien waar die Here is, so die ander ook die waarheid in ons kan sien, die blye boodskap, en ons acties is woordelik, ons woorde en natuurlijk die bonatuurlijke vrede wat in ons boord te sien, wat ons moet uitstraal, hierdie lig. So, in hierdie selde Heilige Geestse krachtwerking, sal verseker dat die boodskap wat elkeen van ons oordra, aan die wat oor, sal posvat, sal wortel skiet, ten spuite van ons zwakhede, en dat het dan nog steeds sal versprei soos 'n veldbrand. Dis die hoop. Goed. Ek wil graag vir ons afsluit met gebed.
Ons Vader het neem ons, Heere, dank Heere, dat ons kon meer leef, Heere, van die Heilige Geest, of herinner word aan, Heere. En vraag Heere, dat u die krachtwerking, Heere, in ons sal losmaak, Heere, so dat ons kan begin uitloop en oorloop van u, Heere, so dat ons u vruchte kan dra, Heere, so dat ander het in ons sal kan sien en ook daarvan sal wil hee. Dank Heere, dat u vir ons voorsien daarmee, dank Heere, dat u vir ons sorg. Heere, ek vraag ook dat ons sy vermoedigheid sal hee, Heere, om as disciples te kan optree. Heere, dat ons kan uitstap in die wereld en met mense kan gesels en vertel van u, soos wat u wil hê ons moet, Heere. Heere, en laat haar krachtwerking die boodskap in ander laat posvat, Heere, laat vlamvat. Heere, so dat ons weer u kan bring na een plek waar allemaal u ken, Heere, en nie op hulle eie wijsheid en kennis of vertrouwen, Heere, maar as een vertrouw op u, want u is God, ons God, en ons verlosser, en ons zaligmaker. Bid hier in u naam, Heere. Amen. Gaan nou die seën uitspreek. Die Heere seën jou en bewaar jou. Mag sy aangesig oor jou skyn, mag hy jou genade bewys. Die Heere sien jou en hy wil vir jou vrede gee. Mag sy guns rus oor jou lewe en 1000 generaties. Mag sy vrede jou vooruitgaan en jou omring. Hy is in jou, hy is met jou en hy is vir jou. Hy is in jou doen en late, in jou hartseer en jou vreugde. Amen. My home.